Ek is nie besig om my vinger onder mense se neuse te swaai en te sê jy moet kerk toe gaan nie. Dan mis jy dit. Dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan daaroor as jy deel is van die liggaam van Christus en jy het nie 'n behoefte om by die liggaam te wees nie. Dis al fout met die liggaam of fout met jou, daar's 'n fout iewers te. Maar jy behoort aan jou binnekant 'n behoefte te hê. Wat sê ek wil daar wees? Jy moet 'n behoefte in jou hê wat sê ek wil my God leer ken, ek gaan die skrif lees. Maar die dinge van die wêreld is so gemaklik vir die liggaam. Dat om tyd te spandeer in jou Bybel te vat en sê ek gaan my God leer ken, versus ek gaan gou iets anders doen, want iets anders is so maklik en so lekker dat ons nie die tyd uitkoop nie. En dis waar jy moet self besluit en sê ek gaan dit doen. Dis my dissipline, ek gaan dit doen. So ek doen dit nie terwyl ek van regverdiging nie. My motief is heeltemal iets anders. Ek doen dieselfde ding, maar vir 'n ander rede. As jy na jou huwelik nog alleen in jou eie huis bly en nooit jou vrou sien nie, was daar geen huwelik nie en geen verhouding nie. En sy sê jy nooit leer ken nie. Dink weer prakties. Ek wil die huwelik van toepassing maak op my verhouding met die Almagtige. My verhouding met die Almagtige is meer intens. So as jy nou jou datum het, op hierdie datum gaan ek trou. En jy bly nou alleen in jou woonstel. En jou vrou bly in 'n ander woonstel. En daar trou julle. En na die huwelik bly julle nog steeds in 'n aparte woonstel en jy sien mekaar nooit nie. Het jy getrou? Ja, jy het 'n sertifikaat, hy's daar teen jou muur. En die dominee daar geteken en die staat het 'n stempel op gesit. Jy is getrou. Maar waar is jou vrou? En sy is nie daar nie. En jy is nie daar nie. So, daar's papierwerk, maar daar's nie huwelik nie. Nou moet vader werk dieselfde. Ons kan deur al hierdie goede gaan. Ek laat my doop en ek bely en ek doen al die goed. Maar ken hom nie. En wat gebeur aan die einde as ek by hom kom? En ek sê, in u naam het ek gesis en gesoe. Wat sê hy vir my? Ek het jou nooit geken nie. Wie is jy? Ek ken jou nie, want jy het geen verhouding met my gehad nie. Ons was getroud, maar ons was nie getroud nie. Nog 'n verleiding, na jou studies kry jy 'n goeie werk in Oostenryk en besluit om te immigreer, maar jy weet niks van die land af waar jy heen gaan nie. Wat gaan jou optrede wees? Ek wil dit weer van toepassing maak op my ontmoeting met die Almagtige. So nou, dis 'n land wat jy niks van nie. En iemand het vir jou gesê, hey, ons het vir jou goeie werk. Goed, jy wil alles van die land weet. Jy wil weet watter taal hulle praat, wat hulle tipe regering is daar, hoe is die mense daar, wat se kos eet hulle, wat doen hulle vir ontspanning? Ek wil weet, dis nie normaal nie. Partykeer gaan jy net op 'n reis oor see, jy gaan Engeland toe. Dan wil jy weet, hoe lyk Engeland, wat doen hulle, waar gaan ek heen, wat gaan aan? Wanneer ek dus die ewige lewe verwag, soos Abraham, wil ek weet hoe dit daar is. Hoe is die koning en waarvan hou hy? En watter tipe mense gaan soen toe en wat gaan daar gebeur? Sien julle wat ek probeer sê? As jy nou gaan immigreer, gaan jy beslis navorsing doen. Jy gaan op Google gaan, jy gaan elke boek soek wat jy kan kry en jy gaan kyk wat gaan in daai land aan. Ons gaan almal hier ophou lewe binne 'n paar jaar en ons gaan na 'n ander wêreld toe. Wat weet jy van daai wêreld? As jy glo, soos Abraham. Abraham het 'n toekomstige beter verwag. Hy het daar sy navorsing gedoen. Skrif sê bedink die dinge wat daar bo is. Nou as jy glo, dis die geloof en die werke. As jy sê ek glo in die ewige lewe, ek glo ek het die ewige lewe, waar is die werke wat wys hoe jy navorsing doen? En dis nie verpligting, nou moet ek seker maar gaan kyk nie. Dis 'n behoefte, dis 'n begeerte. Ek wil weet hoe is die God wat koning is in daai wêreld? Dis mos normaal. As jy Oostenryk toe immigreer en jy hoor is kommunisties, gaan jy nog wel immigreer? Jy gaan dalk dink, ja, miskien moet ek nie. Want kommunisme klink vir my nie lekker nie. Nou praat ons van die ewige lewe, die koninkryk van God. Ons wil net almal so toe gaan, want eindelik wil ons die hel vryspring. Ons het nie baie belang by die koning en sy plek en wat hy doen. Dis nie waar dit gaan nie. Ek wil net die hel toe gaan. Wat se geloof is dit? Dis vrees. Maar as jy glo, jy's vrygekoop en jy is op pad so toe, wil ek weet wat daar aangaan. En jou optrede sal jou geloof bewys.